Ons het gehoor dat ons kinders hulle gevoel van sekuriteit moet herstel. Nou is die vraag, hoe kan ek as Christen ouer my kind help om geestelik weer veilig te voel? Die eerste ding is dat jy jou eie sekuriteit moet beleef. Ons moet met ons eie angs en met ons eie onsekerheid met die Here dit in gebed deurpraat. Die Here leer ons in Psalm 37 vers 5, laat jou lewe aan die Here oor, vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Jou eie vaste geloof in die Here gee alreeds vir jou kind 'n gevoel van sekuriteit terug. Jou kind moet sien dat jy self in onseker tye jou anker by die Here kry. Kinders se persepsie van vrees is nie soos ons as groot mense se nie. Dit is daarom belangrik dat ons presies uitvind wat dink en beleef my kind. Wat dit met COVID so moeilik maak, is dat ons die kiem juis nie kan sien nie. Dit is dus anders as om vir ons kind te sê, sluit die deur of moenie met vreemde mense praat nie. Die kiem van COVID is onsigbaar, die vrees is egter nie. Dit is baie troostvol om te weet dat die Heilige Gees juis God se nabyheid vir ons laat ervaar. Ons moet dus ons kinders leer om juis so te bid. Want as ons bangheid ervaar, ons met die Here daaroor kan en moet praat. Ons moet ons kinders onderrig en leer om uit die beloftes van die Here te lewe. Ons is aan die beloftes van die Here gebind. Ons het baie beloftes van die Here. Een daarvan is dat die Here vir ons kragtig en sterk in hierdie tyd beloof, ek sal jou nie alleen los nie. Ek sal jou nie in die steek laat nie, ek sal jou nooit begewe nie. Hebreërs 13 vers 5. Vertrou self op die Here en leer jou kind om dit ook te doen. So herstel ons ons kinders se gevoel van sekuriteit in 'n baie onseker tyd.